Is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Die besige man homself, Erik Venter, is hier. Môre. Môre, Leon. Lekker om jou te hê, hoor. Dankie. Vertel vir ons, waar gaan jy volgende? Of wat gaan jy doen volgende? Kom ons stel dit eers. Leon, jy weet mos ons kerk se mense is mos maar lief om buite rond te hardloop. Jy weet, as ons nou nie 'n bok gaan skiet in die veld nie, dan gaan hardloop ons die Comrades of ons gaan duik daar so by Sodwana 'n bietjie in die water. So ons is besige mense, jy weet. Om dit te doen, het ons nou natuurlik 'n 4x4 nodig. Ons het 'n off-road sleepwaandjie nodig om 'n bietjie in die Kalahari te gaan rondry. Daar's baie besighede wat hierdie mense nou graag wil bedien. So ek wil graag met daai besighede gesels. Hulle moet vir my 'n bietjie skakel, maak ons 'n plan met hulle, maak ons 'n mooi sakefokus en ons wys vir die mense wat hulle doen, hoekom hulle doen, waarom hulle dit doen. So op die 22 Augustus is ons daar, gaan ons vir die land wys hoekom hulle daai besighede moet besigheid doen. Hulle gaan verseker kontak sommer vir Erik nou vir uitstekende televisieblootstelling net hier op die Ontbytsake en Erik, sterkte met die Comrades. Ek sien jou daar.